Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie woensdagoggend. Vriende, ons lees een van die aangrypendste gedeeltes in Esegiël. Ag, dit is so mooi. Ek kan dit regtig, ek wil gaan lees dit net weer en weer. Dit is ongelooflik mooi. Ons is by hoofstuk 47. Die man het my teruggeneem na die ingang van die tempel. Kyk, water het onder die drempel van die tempel uitgestroom aan die ooste kant. Die voorkant van die tempel was immers aan die ooste kant. Die water het onder die tempel uit, aan die rechterkant, suid van die altaar afgevloei. Hy het my deur die noordelike poort uitgeneem en my buite om laat gaan na die buitepoort wat oosfront. Kyk, water het uitgeborrel aan die rechterkant. Toe die man in die oostelike richting wegstap, was daar een maatlijn in sy hand. Hy het 1000 el afgemeet en my die water laat oorsteek. Water was enkel diep. Hy het nog 1000 afgemeet en my die water laat oorsteek. Water wat kniediep was. Hy het 1000 el afgemeet en my laat oorsteek. Water wat heupdiep was. Hy het nog 1000 afgemeet, een stroom wat ek nie kon oorsteek nie. Ja, die water het gestuig, water waarin een mens kon swem, een stroom wat nie oorsgesteek kon word nie. Hy het vir my gevra, sien jy dit, mensekind? Hy het my weer na die stroomse wal laat terugkeer, toe ek weer terug is daar, kyk, toe is daar op die stroomse walle een groot aantal bome aan albei kante. Die man sê toe vir my, hierdie water vloei weg na die oostelike streek en loop dan af na die Araba en kom by die see uit. In die see waar het uitvloei, word die water vars. Daar sal allerhande lewende wesens wees wat krioel, oral waar die stroom kom, sal hulle leef. Daar sal groot hoeveelhede vis wees, want waar hierdie water kom, sal die soutwater vars word. Alles sal leef waar die stroom kom. Daar sal vissers langs die see staan, van Engedi af tot by en Alayim. Daar sal droogmaakplekke vir sleepnette wees. Daar sal geweldig baie soorte vis wees, net soos die vis in die groot see. Sy morasse en kuile sal egter nie vars word nie. Vir soutontginning is dit bestem. Aan weerskante van die stroom, op sy walle, sal allerhande vruchtebome groei. Hulle blare sal nie verwelk nie, en hulle vruchte sal nie opraak nie. Elke maand sal hulle nuwe vruchte dra, want dit is uit die heiligdom wat hulle water vloei. Hulle vruchte sal as voedsel dien, en hulle blare tot genesing. Jo, vriende, ons lees tot so ver. Vriende, dit gaan ons help om 'n bietjie die konteks te verstaan. Onthou nou, hierdie mense woon in 'n semi-woestyngebied. Water is nie volop daar nie. Nee, dis 'n woestyngebied, hulle is bekend met droogte. Die ander ding is, die hele beeld van die see, wat die soutwater wat vars word, jy moet dink aan die dooie see. Daar waar die soutgehalte so hoog is, dat geen dier daar kan oorleef nie. En nou kom hierdie prentjie, hierdie visioen, van hier uit die tempel uit, uit die heiligdom, nee, van die altaar af, van God af, vloei lewende water, en dan vat die engel om, en elke 1000 el moet hy weer kyk hoe diep is die water, en het raak al hoe meer, het raak nie minder nie. Nee, eers enkel diep, dan knie diep, dan heup diep, en dan, so dat hy nie kan oorsteek nie. En dan die ongelooflike ding, daar is die geweldige hoeveelheid lewende wesens hierin, genoeg vis vir allemaal om van te leef, en die vruchtebome, wat aan die walle staan. Nee, dat, daar is altyd vruchte, en blare word gebruik vir medisyne, daar is genesing in die blare. Wat sê hierdie teks? God gee lewe.
God gee lewe en hy gee dit in oorvloed. Die water raak nie minder, dit raak meer. God gee lewe. Julle, as ons nou vandag kyk in 'n Nuwe Testamentiese konteks, dan het Jesus gesê, ek is die lewende water. Nie onthou jy die gesprek met die Samaritaanse vrou daar by die put, dat Jesus het, hy is die lewende water. En as ons baie mooi daaroor gaan dink, en ons dink oor hierdie profetiese teks, dan is ek en jy wat in die Here Jesus is, dan word ons eindelijk lewende water vir die wêreld. Dan is ons eindelijk dit wat vir die wêreld lewe bring. Jo, kan ek en jy die Heilige Gees toelaat, dat die Here dit met ons doen? Dat ons vir die wêreld lewe bring, kos bring, genesing bring. Dis hierdie prachtige profetiese visioen wat Esegiël hier sien. Kom ons bid saam. Heer almagtige God, mag U ons vandag gebruik om lewende water te wees. Water wat lewe bring. Water wat mense aanraak wat moeg is. Water wat hoop bring waar mense opgegee het. Water wat lewe bring waar mense eindelijk al gesterf het. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi dag hê. Totsiens.